Ons dink dikwels dat bevele ons beperk, maar die teendeel is eintlik waar. Bevele help jou om rigting te kry. Bevele help jou om te weet wat jy moet doen en wat jy nie moet doen nie. Bevele help jou eintlik om grense te trek en oor grense te gaan in die rigting van waarna toe jy moet gaan. Ons lees in Deuteronomium 11 vanaf vers 8, waar vir volk Israel gesê word, julle moet alles gehoorsaam wat ek julle vandag beveel, sodat julle sterk kan optree en die land wat julle gaan verower kan binnegaan en in besit neem. As julle gehoorsaam is, sal jy baie lank bly woon in die land wat die Here met die eed beloof het om aan julle voorvaders en hulle nageslag te gee. Dit is 'n land wat oorloop van melk en honing. Met ander woorde, hier gaan dit oor gehoorsaamheid aan God se bevele en God se beloftes. En wanneer ons so optree, dan is ons bemagtig om te kan doen en te verower wat ons moet verower. So, neem weer God se bevele, neem weer God se beloftes en ga verower wat God vir jou op pad gegee het. Leef geïnspireerd.